Genot van genade, geskryf deur Edna Wepener. Aan die kraag van my kronkelende plaveisselpad saai ek sloersaad uit sakke van my soet en swaar. Al is daar soms ongenooide klitsgras wat my stapsokkies soek, versprei ek liefs soos gazania die sonkelk van 'n dienaar. In my tuin sjoes swaai grashalms grasieus in buigbare brons. Ranke reik hemelwaarts teen Jakobs leerstellasies. Vetplanke pronk plomp in sandgrond se droogte en ligplant vertel vir kaktus van rare habitatsituasies. My sielstuin in keurige kruie en reënbooggerwe van opbeurende fleur. Hul bedding om my wese soos 'n Jesuskleedsoom. Saligheid lê in grondhalfmane onder tuiniernaals en my arbeid uit genade is terugsit se droom en my siel pluk die onskatbare rykdom van gesaaides en botsels en ontkiem uit die godswonder van alle groeisels. Gelees deur Margaret.